Ons is vandag op een moerse spesiale plek waar ons twee geleë braai het. Ons gaan nou nou, ons gaan nou nou, ons gaan nou nou, ons gaan nou nou braai. Ons gaan fucking braai, bra. In die amazing Parelberg, ons geboortedorp, die flippin beste plek op aarde. Ek dink en 100% so. En die mense begin al lekker in te stroom hierso, die manne se hout val, doppe klap al. En dis al vroeg, né? Ja, dis vroeg nou en die mense wikkel. Hulle is bedrywig hierbo. Ja, dis mos Parel mense. Kyk jy, as mense sê ons gaan berg toe, dan is daar mense 9 uur al in die kar. Dit is ek dink nou actually 8:30 berg. Ja, ek dink is nog eens 9 uur en hier gaan groot gebraai word hier. Dis amper soos die braai sportgronde, wil ek sê. Ons moet kommentators raak en dan kan ons se mense se braais judge. Ja, ek dink ons gaan nou nou gou hier sommer die mense wat hier langs ons braai, sommer gou gaan kyk wat hulle braai vir die dag. Ons kan sommer gou daar inval ook. Hier kom nog manne met 'n paar groot sakke hout. Nee, Kyk, kyk. hier gaan vandag gebraai Nee, word kyk. in hierdie berg. Hier gaan die rooksignals gaan. En dis 'n perfekte, wel, het is nou nog 'n bietjie koud. Ek dink dit gaan 'n mooi dag raak later. Ja, is nog 'n bietjie bewolk. Ons gaan nou nou 'n paar shots hier inwerk en alles. Sjoe, en die manne se hout val hier so. Mag my sommer nou dors van voor af. Wat sommer nou weer sluk. Ek is so vet man, sê gou vir my nou dat ons op hierdie amazing location is, wat gaan ons vandag maak? Dit was eintlik 'n spesiale episode hierdie. Dit is episode 10. En vandag maak ons 'n baie maklike Oorlofberg potjie kos. Nee, kyk, nou het ek al gedog ek het alles gehoor in my lewe. Nou het ek alles al gehoor in my lewe. 'n Potjie Olofberg. Ja, 'n Olofpotjie. my pa het altyd vir ons op Sondag hier gemaak toe ek net leer loop het. Oef. Ek het nie baie goed gedoen daai tyd hier wat, sjoe, daai potjie het my geklap, jong. Nee, kyk, maar ek dink nie mense kan verkeerd gaan met 'n Olofpotjie nie hoor. Nee. Reg so vet man, hoekom het jy nou spesifiek hierdie area nou gekies vir vandag se episode? Ek gedink om vir die mense 'n bietjie meer te vertel van my en jou. Vir Ek ons dink ook 10de so. episode op 'n baie spesiale plek in die berg in ons geboortedorp. Geboortedorp? Ja, Dit geboortedorp. is ons definitief ons geboortedorp. So Waar ons born and bred is, waar ons jare se kak ingejaag het, waar ons skool gegaan het, waar ons pak slaag gekry het, karre gespin het. My ma is nou nog bedonderd oor daai kar, maar anyway. Ja, nee. Daai golfie sal ons nooit laat gaan nie. O nee, daai is 'n storie wat elke keer opgebring word. Nee, kyk, ek onthou actually die eerste keer wat ek en jy net nie op hierdie location nie, maar net om die draai het ons gebraai. Het ons nie Hoekom voel ek nou ons het 'n trolley gevat en toe het ons die trolley gebruik as 'n rooster? Ek dink ons het een keer 'n trolley ergens hier opgespoor want ons het 'n rooster vergeet. Toe vind ons 'n trolley hier bo, 'n braas op 'n trolley. En ek dink dit was een van die beste braais wat daar nog was. Ons het amper op elke location hierbo al actually gebraai as ek nou so kyk wat die spots hier so. Ek weet ons het definitief van onder al gebraai 'n paar keer, lekker groot pot al daar gemaak. Ons het al die bo was die trolley net langs die ander bome. Ja, nee, ek onthou die dae wat dan kom ons hier na toe en dan al ons bier in die Parel, oom Frikkie en oom, wat is die ander oom se naam? Kan nie sy naam onthou nie, maar dan kom ons hier na toe en dan die oom wat laas ons gebly het, was 'n wynmaker gewees en hy het altyd die moswyn gebring. Moswyn, wat is Dit is, moswyn? ek dink dis voor hulle dit begin in die tanke gooi en goed. Maar dan is daai dan kletter daai wyn vir die manne. Is dit? En dan is mos glyklip, die klip wat jy kan afgly in die Ek waterval. onthou, ja, daar om die draai. Ja, dan gaan gly ons altyd daar af. So 'n bietjie moswyn en glyklip. Daai klink actually soos lekker brandewyn brand hoor. Ja, glyklip. Glyklip brandy. Dalk bring ons dit uit vir julle. Jo, nee, maar kyk, hierdie berg is 'n spesiale berg, net soos 'n Olofberg hier langs my. Ja, dis nou nie Olofberg nie, maar Parelberg, Kyk, hy's net so goed. Parelberg is 'n goeie plek. En dis amazing dat in ons geboortedorp ons sulke locations het, want ek voel nie dis oral so in die land nie. Dis baie mooi. Dit is Ja, maar ons jy het ook maar begin op laerskool. Mense weet nou van die jy wat in die asblik gepie het. Die mense weet al daai storie. En ja, van daar af het ons begin chommies raak. Het ons maar 'n bietjie kontak verloor. Toe was jy mos na 'n ander laerskool toe. Ja, ek was na 'n ander laerskool toe gewees. En toe het ons maar so nou en dan by verjaarsdag mekaar raak geloop by iemand se verjaarsdag en toe het ons weer begin reconnect toe ons hoërskool toe gegaan het. En ja, ek en jy was maar 'n bietjie die outcast kinders wat ons nou nie rappie gespeel het nie en ons wou musiek maak. Maar ja, dis maar goed dat mens so die outcast, so vind mens mekaar, né? Nee, dit is so. Kyk daar, dis eintlik daar waar ons begin leer het om te braai. Ons het nog nooit gepraat oor die show daar nie. Die show het actually En ja, toe jy ook uitgevind ek speel gitaar en jy was daai tyd, jy en Vol het saam gespeel en toe vra jy my eendag wat ek saam kom speel en ja, daar was ons 'n paar jaar in 'n band gewees, ons het nogals moerse lekker shows gedoen, Ja, rondgetravel. Jou hele knie al uitgehak. Ja, my knie, my battle scars van die band speel hierso. Op 'n bierbottel. Dit was in Goodwood geweest, hè? Ja, dit was nog soos ons eerste groot show. Ons het nog saam met The Sleepers gespeel en wie was die ander manne? Just nee, ek kan dit glad nie onthou nie. Ja, en daai daar het ons nog saam met Antipathy gespeel het en Flippin' Jack and Jill en helemaal, ons het 'n paar lekker shows ook gespeel op ons jong daar. Oral al gespeel en nou speel ons amper saam al. Wel, nou speel ons al saam vir 10 episodes. Ja, nou speel ons wel op hierdie braai show. Ja. So gaan hy van een ding na 'n ander ding toe. Ja, en toe het ons maar baie nonsens aangevang op hoërskool. So maar nou nie in detail ingaan nie. Ek dink ons gaan te diep in die kak kom daarso. Ons het nie, ons kort is goeie prokureurs daarvoor. Ja, as jy prokureur is, laat weet ons maar, laat ons. Maar kan ons julle dalk nog 'n follow-up episode bring van hierdie enetjie af? Ja. Ja, wat het ons nog als in hoërskool aangevang? Daar het ons mekaar met pies gegooi het eendag in die Oef. Unknown of unknown disclosure location. Ja. Dit Ons het al gaan nie- gebeur. Toe ons al uitgejaag was die aand. Ja, nee. Waar was ons nog oor uitgejaag? Daai een bar daar in Hermanus. Hulle het heel aand Bok van Blerk se CD Delarey op repeat gespeel. En ek kon dit nie meer gevat het nie. En dit was so die vyfde keer. En toe loop ek agter die bar en toe breek ek die CD. Oef. Ja, ek was nog nooit so vinnig by 'n plek uitgegooi nie. Sorry, Bok. Sorry, Bok. Hierdie mense maak nou 'n koffietjie onder en dit lyk nogal En dan kyk, belovend hierso. nee, hier gaan dit lekker hierbo, hier by die braaigronde. Dit gaan baie baie lekker hierbo. Koffietjie ruik lekker met die brandewyn. Oef. Dink jy daai koffie gaan nie die brandewyn beat nie? Nee. Ja, en toe ons toe besluit ons gaan maar altyd graphic design studeer en toe het jy na die tyd, jy moes eers bietjie by aandklas gewerk vir 'n tyd. Bietjie aandklas gegaan. Daar bietjie gebartend. Nie regtig klas geloop in die aand daar nie, maar Ja, toe het ek maar 'n bietjie begin werk soek hier in die Parel hier gewerk. En toe is jy Thailand toe. Ja, toe is ek bietjie ooste toe. Flip het, ek onthou daai dag wat ons vir jou gaan baie sê het by die Ja, dit was 'n lughawe. baie hartseer dag, hoor. Ek het daai volgende dag begin vorms invul. Ek was net soos ek wil ook oor gaan. Nee, kyk. En dis my ma soos nee, ek en jy jag te veel kak aan hier. Nee, hierso. Ek moet maar liewers bly. Daar was al 'n bietjie van 'n gemors gewees het. Imagine gou vir ons twee saam in die ooste. Nee. Dit sou wild gewees het. Te wild. Maar praat van wild, dink jy ons moet hierdie potjie Oeg, Jesus, praat ons nou so lekker hier en ons het nog eers begin met ons potjie nie. Ja, ons moet seker maar hierdie potjie aan mekaar begin kry Ek hierso. dink ons moet. Maar is daar nou baie stappe in hierdie pot? Van vandag is mos nou net 'n rustige episode eintlik. Daar's so vier stappe in. Dit is 'n baie maklike pot om te maak. Okay, 'n stap 1 is seker opstaan. Okay, dan is daar vyf stappe. Okay. So ons vyf stappe. Ja, Gaan ons hom doen? kom ons doen hom. Kom ons doen hom. Maar jy het gesê is vyf stappe betrokke in hierdie baie baie rustige episode vandag. Ons het nou opgestaan. Wat gebeur volgende? O, dan seker stap 2 nou. Hier is 'n Billie se haar wat in jou. Oeg, altyd 'n ou haartjie. Ons bring maar altyd ietsie saam met ons. Met die brandewyntjie proe nogals besonder vanoggend. Kyk, ek voel 'n brandewyn proe net anders op 'n so vroeg in die oggend. Ja, vir alles sê Olof Berg op 'n berg drink, ek dink. Dan wen jy. Jy wen met iets dan. So ek is nou baie geïnteresseerd om te sien wat nou hier moet gebeur. So die eerste stap is jy moet eers jou kole reg kry. Ja, Jy gaan nou wonder want dis nie kole nie, dis glad nie kole nie. maar dit is hoe ons vandag gaan braai. Okay. Jy moet eers jou pot 'n bietjie koud maak. So jy gaan eers 'n bietjie O, dis waar. ys ingooi. Ja, maar dis dan 'n lekker fancy groot bokke ys die, hoor. Voel hom hier. Nee, ek kan sommer hy kom al hier teen my wange. So dan moet jy hom eers hierso jou jy moet eers hier. Ja, kry daai grare reg. Ons het nou ons drie potjie vergeet by die huis. So hy moet die pot moet hy eers 'n bietjie koue te optel. Ja. Want dis 'n baie belangrike stap in die proses. Die pot moet, Hy moet koud wees. Sy 'n pot se temperatuur moet altyd 100% wees. So jy gaan hom eers 'n bietjie los laat hy daar kan sy temperatuur reg kry en dan moet ek eers my dop gaan haal, want dit is So praat van haal. Laat so kom ons, baie belangrike stap in die kom ons wag gou daar vir Vetman. O, maar ek voel hier kom 'n koue windjie sommer deur. Dit is al klaar koud hierso, hoor. So ja, en toe jy besluit om terug te kom van, toe was jy in Vietnam gewees, toe besluit jy om terug te kom. Ja, net tydens daai baie weird period van ons almal se lewens. O ja, dat was net na COVID as jy Ja, dit was net na teruggekom het. COVID wat ons moes teruggekom het. Toe het ons eendag gesit, dus ons is lus om 'n bietjie begin content te maak vir iets, maar ons was soos Dit was al amper 2 jaar terug, né? Wat ons al hieroor begin praat. Ja. Dit was al 'n lang proses om hierdie ding uit te figure en maar ja, toe het ons begin praat, dus ons soos, wat is ons altyd se passie? Dit is ons soos drank. En dit is ons weer soos, wat sou beter Terwyl ons drink het ons gepraat oor ons passie. Ja, terwyl ons besig was om te drink, dis ons soos, maar wat kan mens doen saam met drink? En dis ons soos Eet. braai. Anders het ons net 'n kookshow begin. Ja, en toe het ons besluit ons gaan, oor die eers die idee gekom van ons gaan 'n braaishow begin. En elke keer net voor ons gaan braai, dan stop die episode. Ja, En dis waar ek onthou daai ene. Waar ons aan die ons gaan nou braai. Dit is mos maar 'n ding wat almal ken, soos jy eet eintlik nooit by 'n braai, dis altyd net van ons gaan nou braai of Ja. Jy wag. Jy wag. En die joke eintlik was om alles te prep en alles te maak en dan net voor jy begin braai dan stop die episode. Stop die episode, maar toe het ons agtergekom dit gaan nie werk nie. Ja, jy weet seker vir die mense wys hoe jy kos maak. Ja, toe het ons 'n hele paar testepisodes gedoen. Ja, daar was baie testepisodes, Ons het hoor. seker soos 10 testepisodes gedoen en lank uitgefigure Hoe die hoe ding en gaan wat werk. en ja, toe het ons net eendag besluit soos ek dink hierdie episode is nou goed genoeg vir ons. En toe was ons soos flip, kom ons go, kom ons gaan met dit. Dis nou tyd om te braai. En toe het ons daai fuck of braai tang hemde begin doen en die braai Sabbath en toe het baie mense vir ons begin vra daaroor. En toe is ons soos, maar wat van as ons 'n hemp of twee maak met die rooster op ons logo en goed en 'n keppie en toe ons weer sien, toe sit ons met 'n flipping website. Nou het ons hierdie befokte keppies wat ons het en Hierdie lekker keppies, hulle het afgekom van Durban af. 'n Durban hoendertjie. Ja. Toe ruk jy die website sommer hand uit, nou sit ons met die hele merch store. En ons het nou even Twitter en Threads. Yes, Ek weet nie hoe die ons goed werk nie, maar ons fucking het dit. het nou sommer alles. En Pinterest. Ja. En die snaaks ding is, mense dink dit gaan net een klein dingetjie wees en dan raak dit net groter, groter, groter en jy al hierdie sterretjies wat mens bylas by dit. Dis En hoe mens ook heeltyd goed leer van die social media en hoe dit werk en hoe up and down, hoe jy een ding post en dan doen hy so goed, dan post jy 'n ding wat jy dink gaan goed doen, dan kry jy soos min views. Ja, dan doen hy glad nie. Soos 'n goeie learning curve hierdie tot en met episode 10. Ja, ons het nogals baie geleer en almal wat vir ons bietjie input gee en die waarheid sê as ons bietjie hier ding verkeerd doen of daar verkeerd doen of Nee, dit help. so ja, julle as julle voel daar's iets fout of ons kan iets beter doen, laat weet ons. Laat weet ons luister altyd. Ja, ons vat alles, try alles verbeter, try die beste kwaliteit goed uitsit. Maar ja, dit is flippend harde werk. Dis baie harde werk. Soos vandag ons Parel toe gery met die episode ja, vroeg te kom shoot. opgestaan. Ja, ons is, jy sien weer al by my. So ja, dit vat baie en dit is soos by ons, by my huis waar ons meeste van die tyd of die hele tyd geshoot het, soos dit is ook, jy beplan, okay, ons gaan môre shoot, dan word jy wakker en dan pomp daai wind en dan sê jy net soos, okay, flip, ons kan nie vandag shoot nie, of die laaste 4 episodes wat ons op oor 2 dae geshoot het op 'n naweek. En ja, soos, en dan na die tyd die editing wat ingaan en Ja, nee, mens, dit is snaaks en jy dink dit gaan net gevinnig wees. Kom Ja, ons het doen dit. gedink soos ons neem 'n video en boom, daar gaan hy. En Ja, nou is dit nee, soos, het is dit glad nie so jy nie. moet shots maak en Jy moet alles portrait, landscape. Eintlik het glad nie gedink aan soveel van baie werk wees nie. Dis 'n groot storie en ek moet sê dis 'n baie cool journey en nou hier is ons by episode 10 en ek weet ek en Vetman het al laasweek begin praat aan seisoen 2 wat iets baie interessant gaan wees. Glad nie wat niemand gaan verwag. Ja, ons het 'n Ons kan nog glad nie vir hulle sê ek Nee, maar ek dink jy moet nie sê wat niemand gaan verwag nie, want ons het nog eintlik 'n plan nie. Ons moet net nie oversell nie. Sien julle presies soos hierso nê. Daar sou ek nou gekat het, maar ons gaan vir julle nog 'n bietjie backstory ook gee van Van hoe dit actually gaan op hierdie show. En dit gaan die hele tyd so. Want jy praat oor iets en dan besluit jy, o nee, ons wil nie regtig daai sê nie, ons moet nou dit sê. Dalk is dit season 2 wat ons net vir julle behind the scenes gaan gee. Haha, sien julle wat ons daar gedoen het. Ja, ons het beplan so 10 episodes 'n season te maak. En dan maar ons het 'n paar lekker in die pipeline wat ons vir seasons gaan doen. Dis nou hier waar jy dit oversell. Oversell het, hoor jy, julle season 2 gaan. Julle dink julle het al alles gesien. Maar julle het nog niks gesien, maar terwyl ons nou Hoor jy, hier kom die sonnetjie ook lekker uit nou, nee? Ja. Hy moet nou net nie ons kole hier kom. Ja nee, maar die kole, hy sal nog lekker hier. Is daai pot al koud? Oeh, ja nee, hy is fris. Nee, dan moet ons nou hier ding ingooi. Okay. En dan kom ons. Jo, kyk die kondensasie hieronder in daai ding. Uitsou kom die sonnetjie nou uit. Ag nee, dis briljant. Beautiful. Kyk nou net hierso. Kyk hoe mooi, pragtig julle. Hier begin dit nou julle. Soos dat die sonnetjie my nek warm maak. Wat, hoe laat is dit nou al? Ons praat hier so is net voor 9. Wat is die tyd nou al? O, is al 10 uur. Dis nou 10 uur, my magtig. Sien, staan ons al 'n uur. Net so. So, stap 3. Ja? Jy gaan nou net O, daar gaan hy in. Ja. Dis wat ek wil hoor. Dis naweek. So ek dink laat hy gou 'n bietjie O, gaan jy nog bietjie laat koud hou daar. Ja, ek dink hy moet gou nog bietjie net sy hitte, sy temperatuur. Sy temperatuur moet perfek wees daar binne. Want niemand wil 'n warm brandewyntjie drink nie, hoor. Kyk hierdie mense, ek gaan vir julle gou hier omzoom. Daar draai die mense lekker daar agter. Hulle ken die brandewynpot. Daai ou. Mens kan sien hy's 'n ou braaier. Sy. Oeh. Daai, ek dink daai is die Ons moet daai ringtone maak. Dan vra ons R2. R2 'n ringtone. Onthou jy nog daai? Ja, het ons gedaan dan kan jy daai boekies en dan kan jy nog vir jou Nokia screensaver aflaai, sulke bad boy goed en Exactly. Dan kan ons nog vir jou grappies saam met hom stuur ook. Grappie vir 'n dag, R2, ringtone en 'n grappie. Ja, ek dink ons gaan begin met daai service. Ja. En daai boodskapies wat almal se oumas en tannies altyd stuur, nag lekker slaap. Gaan ons vir jou elke Vrydag 'n ding stuur. Kyk, daai is 'n groot besigheid daai, hoor. Lekker naweek, lekker braai. Ouma is lief vir jou. Ja, met 'n vuurtjie, ek dink dat dit moet ons doen. Ja, met daai kak graphics wat ek wil net weet wie maak daai goed. Ek wil ook, ek weet nie of ek actually wil weet nie. Ek weet nie of ek happy of upset gaan wees. Is daar soos een persoon of is dit 'n company wat dit doen? Ek Soos, verstaan waar nie kom dit hulle aan nie. daai graphics? Ek voel daar's 'n mark wat ons moet intree. Ons kan soos maak, die braai is baie lief vir jou. Ja, ek is baie lief vir jou. Môreoggend my braai skat. Sulke tipe goed. Ja, ek dink ons gaan dit doen. My hartjie, my braaitjie. Die vuur staan stil. Ons kan dit doen. Okay, ja. Ja, pas op, daai ding is baie koud nou hoor. Hy oh. Daar gaan hy. En soos julle ken, Solera ons mos nie. Nee. Nee, ons Daar gaan hy. Prop is uit. Prop is af. Oh, ons het ten minste al 'n dopie of twee in. Ja. Maar julle moet altyd onthou, gooi weg julle kak. Die tornado. O, kyk hoe pragtig is daai. My magtig. Hoe mooi sing hy. O. Skitterend. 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 Maar gaan ons nou die pot se dekseltjie weer moet opsit? Ek dink ons kan seker nou die coke ingooi. Ek dink ook so. Kry ons daar 'n bottel coke aan. En ek kan nou die vol een. O, die vol een, sorry. Sien julle hoe gaan dit hier so? Ons gaan niks van hierdie uitsny nie. Julle kry vandag 'n raw and uncut version van hierdie show. Dit is soos 'n ou tannie wat poep op 'n Sondagoggend. Ja, lekker man, lekker. Maar jy moet hom stadig ingooi. Jy moet al nie die gas uitgooi nie. Ja, want daai is baie belangrik. O, hoe sal 'n mens nou sê? Ja. Oh. Dink jy ons kan ons vinger aandruk om te proe of hy reg proe? Ja, so jy gooi sommer daai hele bottel daar, né? Hoorie maar, hier het ons nou 'n ding uitgevind. Hierdie pot vat 1 liter, 1 2 liter Coke. Hoeveel was dit? Een sakkie ys wat jy nou daarin gegooi Een sakkie ys, een, dis 'n 2 liter. Ja, 2 liter, een bottel oorlof. En hy lyk perfek. Ja. Maar ek dink laat ons gou die En dis 'n nommer 12 potjie. So as jy 'n nommer 12 potjie het, onthou nou. Een bottel brandewyn, een sakkie ys en 'n 2 liter Coke, perfek. Maar ek dink as jy 'n pot 14 gaan hê, gaan jy so dalk nog 'n blikkie Coke ekstra moet bygooi. Maar dan moet jy onthou dit raak ook 'n bietjie dan nie meer so sterk nie. Dis die ding van jy wil ook nie net skoon Coke drink nie. Nee, ons is hier vir grappies en Nee. Hierdie klank en hierdie klank. Ek voel hierdie is soos 'n nasionale braaiklank vir ons. Dit moet wees. Veral vir braaidag. Ja. Of as jy hom klik, dan begin ons theme song. Ek dink. Kyk gou hierso. Ja. Ons gaan nou nou, ons gaan nou nou, ons gaan nou nou. Okay, so ons is nou terug. So ja, ons gaan nou die pot moet nog 'n bietjie net bietjie sy temperatuur reg kry, dan gaan ons ook begin hom geniet. Maar ja, ek wil eintlik maar net sê vir die mense wat al gekyk het en goed share en alles. Moerse fokke baie dankie. Ja, baie dankie vir julle. Julle het ons aan die gang gehou. Ja, wat soos partykeer voel ek ja. Fok, hoe wil ek dit sê? So kak om te praat met mense wat hier sit. Ek het gesê julle het ons aan die gang gehou en dan sê jy as dit vir julle was, jy was daar nie 'n show nie. Ja, ek voel as dit nie vir julle is nie, is daar ook nie 'n flippin show nie. So Ja. Ons kort kykers, ons kort kykers en onthou om altyd share die goed met jou vriende, share like, hom. klik 'n like, gooi 'n like, sê Ja. vir jou tannie om te like, sê jou tannie om te follow. Daar gaan die ou met die halwe boom hier af. Nee, jy gaan dit lekker. Kyk, Kyk. hierdie boetiekie gaan nou braai. Ja nee, hy gaan braai. Jy Kyk, kan sien hy is sy pa se Ja. kind. En ons weet ook soms laat weet mense vir ons, daar's 'n bietjie van ons video's wat op die WhatsApp groepies ook gaan. Ja, ons het nou daar met my skoonma, hulle staan in Namakwa-land wêreld en toe was dit in van Reinsdorp dat ons video's bietjie daar op die WhatsApp rond ons gedoen het. So dit is lekker om sulke goedjies op te hoor. Ja, so as jy van 'n videoetjie hou, stuur dit op 'n familiegroepie of stuur vir jou ouma of jou hond of as jou hond 'n foon het. Ek weet nie, het jou hond 'n foon? Ja, Is hy nog 'n bietjie jonk daarvoor? Sy is nog 'n bietjie te jonk. Ek sal vir enetjie kry dalk volgende jaar. Ja. Ja. 'n iPod. Ja. Moet net nie vir julle kinders stuur nie, want Ons vloek partykeer. ja, ons vloek soms. Maar En ons werk met drank. ja. Maar ons het ook nie te kak uitgedraai nie. Nou, ons het hier. Kyk, hier staan ons weer. Waar ons begin het. Ja. Ek weet nie as my pa is ook van die Parel. Ek weet nie as hy hier kom braai het. En ja, hy moes definitief hier kom braai. Hy het seker. Ja. Van jou pa is Ook van Woester af, maar hulle het ons baie na toe gebring om te kom braai. Baie. Ja, want my pa en sy pa het ook jare terug saam gewerk ja. en Ja. so ons kom nog al eintlik 'n lang pad saam. Goeters, nee, die goeters hardloop in kringe. Soos in sirkels, soos jy sien daai pot is 'n sirkel. So hardloop dit. Ja. Maar gepraat van hardloop, kom ons maak gou hierdie klaar dan dan duik ons gou in die pot in. Dan duik ons in hom in. Extend. Dan gaan hy. Ag, Jesus. Ek gaan hom nog 'n bietjie. Ag nee, julle. Daar vir die ASMR mense. Oh, hoe mooi klink hy. Weet jy hoe lekker ruik dit? Is dit? Ruik gou daar. Wat vir my. Jo. Jessie. Ja, ek gaan hom 'n bietjie skep hier so. Pram pam pam. Pram pam pam. Ram pam pam pam. Okay, ek het nou vir my geskep hier so, gaan weer nog so 'n bietjie skep. Jessie. Kan ek gou vir jou skep? Ja, nee, maak hom vol nou. Nog so enetjie. Ja, nee. Nee, wat is nog so 'n titseltjie. Oh. As hy julle. As hy julle. So hier op die einde van episode 10. O, hier kom 'n hele braai stapgroep. Julle. Jene. Kyk, hier gaan mense so stap. Ek sal sommer skrik. Dalk moet ons hulle 'n bietjie van hierdie pot gee. Nee, maar dan gaan hulle nie stap nie. Ag, ons gaan vir julle gewys wat hier aangaan. Hier, ons staan en drink en hier kom 'n moerse groep mense aan. Shots op die Die Olofbootjie. die oorlogbootjie. Die Olof brandewynbootjie. Mense en hy Ek het nog nooit so lekker pot gedrink nie. Ek ook nie. Ek wil amper die pot eet. Ons kan seker 'n happie vat van daai pot. Ek dink hy gaan 'n bietjie hard wees. Hy gaan 'n bietjie hard wees en 'n bietjie baie koud wees. Hoor. Ja. En hierdie ding is yskoud. Saam met hierdie Kuga glase. O ja. Ja, vergeet van die lekker glas wat ons het. En hy bly net met ons roostertjie op. Ag, Ja, ons gaan die ou se Instagram link vir julle hier onder insit. Gaan gevra vir hom om vir julle so 'n roostertjie op te gooi. ja. Of ons kan dit vir hom 'n paar te maak vir ons webwerf. Ja, definitief. Ek hulle sommer hierdie keppies wat ons op ons koppe dra op die webwerf gaan kry, ons hemde. Ag, daar's so baie goed. Daai webwerf is ons het dit laas gesê is die Makro van braai. Ja, dis amper soos die Takealot van braai. Ja, ek wil ja, Ek dink ons kan ons ding verander na Braai-a-lot. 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 Ek like it. Ja. Ja, dit werk vir my. Reg so daarso op seisoen 1. Seisoen 1, done and dusted. Seisoen 1. Dankie dat julle gekyk het en die wat hou daarvan actually en die wat nie daarvan hou nie. Ja. Dankie. Baie dankie vir julle. Ons is ja, sien baie uit vir die volgende 10. Ons het nog al 'n paar lekker goedjies beplan. Ja, So baie nice goed. deel hom met jou chommies. Deel hom. En dit was net 'n uitkyk op wat ons doen op hierdie show. Ja, en wat het ek nou gesê het? En onthou om vir ons te support, is dit 'n like of 'n subscribe of gaan koop vir jou 'n wiki of 'n hempie of iets. Dit help moerse baie. Dit het gehelp dat ons vandag petrol in die kar kon gegooi het om tot hier te kom. Presies. Om vir ons 'n sak ys te koop, 'n brandewyntjie te koop. So, Dit help. dit help moerse baie. Al lyk dit nie so nie, maar Ja. En as jy oorsee sit, moenie worry nie. Ons ship internasionaal ook. Ons het laasweek internasionaal Ja, ons het- groot order deurgesit. Ja, Austria. Ja, Austria toe, Austria. Vienna. Oef, Austria ja. en 3 weke terug het ons 'n moerse order Australië toe gestuur. Ja, nee, so daar's kykers reg oor die wêreld. Ja. Cheers. Op seisoen 1. Seisoen 1.